Welkom terug. Jy is ingeskakel op WAP Radio en dis nou die oomblik waarvoor ons almal gewag het. Die Wacky Wimpy Wednesday aankondiging van die beste catchphrase. Dit was "40% is deur en 41% presteer" deur Amina Leroux in graad 9A1. Nou ek glo nie die ouers gaan daarmee saamstem nie, maar dan moet hulle inskryf en kyk of hulle beter kan doen. Tot volgende keer. Hallo, ek is Peyton Suister en ek wil net sê hierdie is regtig 'n wonderlike program en ek kan nie wag om te sien wat hierna gebeur nie. Ek wil baie graag van hierdie geleentheid gebruik maak om ons innige dank en waardering uit te spreek vir die radio-opleidingsprogram wat deur die Vereniging van Uitsaai Veterane van Namibië by ons skool aangebied word. Chris, Fani, Olga, Marius en Colie, die terugvoer wat ons kry van beide onderwysers en kinders is oorweldigend positief, belovend en vol lof. Baie baie dankie vir julle onbaatsigtige diens wat julle lewer. Die twee onnies wat saam met die kinders opgelei word, is vol bewondering en vol van die hoogste lof vir die geduld en deernis waarmee julle met die kinders werk. En hulle is sonder woorde vir die vaardigheid wat die kinders leer, die talent en die waardetoevoeging wat hulle ervaar. Nogmaals baie baie dankie vir hierdie prysenswaardige inisiatief wat julle op die been gebring het. Dit skep eindelose moontlikhede vir ons kinders. Ek is Kalk Bester en hierdie opvoeding leer my so baie. Ek kan nie wag vir die volgende een nie. Jy's ingeskakel op WAP Radio. Onthou die kompetisie. Hier's 'n boks voor die ateljee wat jy jou naam moet ingooi. As jou naam dan getrek word, kan jy 'n 2 liter Coke wen. Later gesels ons ook oor die interessante wedstryd tussen Suid-Afrika en Indië. Nou ja, ek het regtig my naels gekou aan die eerste gedeelte van die wedstryd, maar gelukkig het ons bulwerk hierdie wedstryd vir ons deurgehak. Ek is Jonaya van Rensburg en ek is baie opgewonde. Ek dink dit gaan 'n reuse sukses wees. Ek is Joshua Einstein en ek is baie dankbaar dat ons skool vir ons die geleentheid gegee het om die opleiding te doen. I just want to take a moment on behalf of myself and the entire team of Red Alu Radio to say a massive thank you to the veterans of the Broadcasting Society. Your dedication, your patience, and your willingness to train us, guide us, and show us the ropes means the world. Julle het nie net julle kennis met ons gedeel nie, maar ook julle passie, julle tyd en julle harte. You've helped shape us into better broadcasters, better communicators and better teammates. En vir dit sê ons opreg baie baie dankie. We are standing on the foundation that you've built, and we promise to carry the torch forward with pride and integrity. So from the bottom of my heart and from all of us at Red Alu Radio, thank you. Ons waardeer julle baie. Welkom of welkom terug, julle ware wappers. Ek hoop julle geniet julle pouse. Julle het sopas vir Brendan Piper geluister met Trouvrou. Soos wat julle weet, daar is 'n kompetisie wat aangaan. As julle vir my hierdie 3 sekondes van 'n liedjie kan identifiseer, wie die kunstenaar is en wat die liedjie is, dit vir my by die ateljee kan kom sê, kan julle groot pryse wen. Ek gaan nou eers afsluit met die nuus en ek sien julle volgende keer.